Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Ook baie welkom al ons kykers wat weer inskakel op ons erediensttyd saam. Nou ons is hier die dag voor Kersfees en ons praat oor die oorvloed van Kersfees wat Jesus gebring het. Vandag gaan ons praat oor die oorvloed van genade. Ja, genade op genade. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons praat nou al die hele Desember oor hierdie oorvloed, né? Nou môre is Kersfees, dis die dag van die oorvloed eet en die oorvloed kuier en die familie en vriende en al die lekker dinge, maar ons het sê hierdie oorvloed het alles begin by Jesus, by Jesus se koms en al hierdie goed kom uit Johannes 1 uit. Johannes 1 vers 14. Ek gaan hom nie weer vir jou lees nie. Ons het hom elke keer gelees, verskillende vertalings sal gelees. Iets van die oorvloed van genade het gekom, die volheid en die heerlikheid van God het gekom deur Jesus. Ja, genade op genade. Fonteine daarvan, volheid daarvan, oorvloed daarvan. Genade op genade. So, ons het al 3 weke gekyk. Genade, ag, oorvloed vreugde, oorvloed wysheid, oorvloed liefde. En eintlik kan ons maar net aanhou, want al die kenmerke van Jesus is in oorvloed. Sy oorvloed genesing, sy oorvloed voorsiening, sy oorvloed karakters, die oorvloed van die vrug van die Gees, dis alles in die oorvloedige term. Die woordjie oorvloed, het ons verduidelik, is iets van mors, né? Dis meer as wat jy kan opgebruik. Oorvloed is fonteine wat borrel, wat uitloop, wat jy gebruik, 'n bietjie daarvan, die res loop af in die lande, in die veld en al die goed. Dis oorvloed daarvan. So is nie net genoeg vir jou nie, dis genoeg dat jou koppie kan oorloop en op ander mense val. En ander mense ook van sy liefde en wysheid en sovoorts kan geniet. Nou, vandag wil ek met jou praat, oorvloed genade. Ek wil, dis die hoofwoordjie wat Johannes gekies het om het mee te beskryf. By Christus het ons geleer die oorvloed van genade. Nou, wat is genade? Genade is die onverdiende goedheid. Genade is die onverklaarbare goedheid van God, die onregverdige behandeling van goedheid wat jy kry. Genade is die skok van die evangelie. Alle ander godsdienste het iets van werke, het iets van performance
en hulle het net dit. Christendom het ook werke in en reëls in en beginsels in, maar Christendom se einde is as jy jou bes gedoen het en jy het gefaal, is daar genade. Ander gelowe het dit nie in nie. As jy jou bes gedoen het en jy het gefaal, het jy gefaal. En dan gaan jy nie na die ewige tuiste van vrede toe nie, maar Christendom het daai genade konsep, daai onverdiende goedheid en liefde van God. Natuurlik, as ons dit verkeerd kommunikeer, lyk dit soos 'n godsdienst wat net genade is. Maar hy sê ons het oorvloed genade en waarheid gekry. Ons het laasweek daaroor gepraat, voorwaarlik, onvoorwaarlik, hoe jy dit moet verstaan. Maar wat is genade? Genade is daai God kom in jou lewe in en hy kom doen goed wat jy nie verstaan nie, wat jy nie weet hoekom nie, en hy's net goed vir jou. Dis daai hy laat dit reën op die regverdige en nie onregverdige. Hy bring sy reddende genade na alle mense toe. Genade is daai onverklaarbare gedagte van Christus, van die godheid se liefde vir die mensdom. Nou, ek wil met jou praat oor die konsep van genade binne in die taal of die storie van wonde en letsels. Kom ek praat so. Sonde gee aan die mensdom wonde. Elke keer as ek en jy sonde doen, dan kry ons 'n wond. Nee, nou kom ons praat oor wat se wond. Spinnekop het my al byvoorbeeld gebyt en is 'n klein kolletjie en die gif versprei en die kolletjie word al hoe groter en dit raak al hoe erger en dit raak septies en groter en groter en groter en naderhand sit ek met 'n wond hier op my been van 'n byt van sonde. Nou dis wat sonde doen. Johannes 10 sê die dief het net gekom om te slag, steel en te verwoes. Slag, steel en verwoes is wondetaal. Sonde gee aan jou en my wonde. Het jy 'n wond van sonde? Het jy iets in jou lewe wat sleg is, seer is, sensitief is? As iemand daaraan raak, is jy touchy, sê ons, nê? Dis sonde. Het ander mense se sonde al 'n wond in jou lewe veroorsaak? Nê? Ander mense se keuses, ander mense se selfsugtige keuse los 'n wond op jou, gees, siel of liggaam. Ek bedoel, ons sit met mense met fisiese wonde as gevolg van mense se dade, eie dade, mense se dade. Ons sit met emosionele wonde, nê, in mense se lewens as gevolg van eie dade en ander se dade. En dan sit ons met psigologiese, geestelike wonde as gevolg van sonde. So, hier's die term. Ons almal het wonde. Oor wat sê 1 Johannes 1 vers 8, hy sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, mislei ons onsself en leef ons nie volgens die waarheid nie. As ons egter ons sondes, meervoud, bely, hy is betroubaar en regverdig om ons sondes te vergewe en ons skoon te maak van alles wat verkeerd is. As ons beweer dat ons tot nou toe nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar. Dit beteken ook dat sy woord nie in ons lewe plek gekry het nie. So, ek bedoel, 1 Johannes sê baie duidelik, as jy sê, Andries, ek het geen wonde nie, maar sê jy jok. Ons almal het wonde, ons kry wonde in ons kinderdae. Ons kry wonde deur ons eie dade en ons ouers se dade. Ons kry wonde in ons volwasse lewe. Ons maak ons eie wonde deur die spinnekop buite van die duiwel, die versoekings waarvoor ons val. En daai wonde word al hoe groter. Nou, hier kom genade. Hierdie skrif sê, wanneer ons ons wonde na hom toe vat, wanneer ons ons wonde erken, wanneer ons ons wonde bely, dan wat doen hy? Dan kom hy en hy maak hulle gesond. Nou, 'n wond wat gesond word, is 'n wat? Is 'n letsel. Ek het 'n merk op my been waar die spinnekop byt is. Ek het nie meer 'n wond nie, ek het 'n letsel. En my groot vraag in die mens, as ek met mense werk, as ek met jou gesprekke het, as ek saam met jou kon kuier, sal ek jou iewers die vraag wil vra. Hoeveel wonde het jy? Hoeveel letsels is jy? Hoeveel wonde het al gesond geword? Vir hoeveel wonde het jy al genade aangewend op jou wond om hom gesond te kry en 'n letsel te kry? So die vraag in die lewe is, hoeveel wonde het jy, hoeveel letsels het jy? Dit is 'n baie interessante vraag. As jy dit regtig kan goed antwoord, wow, is jy op 'n pad van genesing. Maar hier's die woorde, hier's die belangrike woorde. 'N wond word nie van self 'n letsel sonder die toevoeging van genade nie.
En dis waar Jesus inkom. Jy sien, ons as mens, ons probeer ons wonde minder maak, ons probeer ons wonde gesond hou, ons probeer ons wonde wegsteek. Oh, hoeveel van ons doen nie dit nie, ne? Ons trek klere aan om ons wonde weg te steek. Ons cover ons sonde. Adam en Eva het 'n wond opgedoen. Hulle het geluister na die slang. En toe kom hulle agter hulle is naak. Toe wat gaan doen hulle? Gaan kruip hulle weg. Shame, guilt. Hulle gaan kruip weg met hulle wonde. Hulle kom agter hulle is kaal. En ewe skielik wil hulle nie met God praat nie. Mense, ons wonde embarrass ons. Ek bedoel, 'n sny oor die gesig. 'n lelike, bloederige roof en 'n bloedmassa of wat ook al fisies, wonde, ontstaan terug van dit af. Dis seer. 'N wond is iets, jy wil nie hê mense moet daaraan torring nie. Nee, hallo? Nee, as iemand aan my lewe kom torring, sê, kom ons praat weer bietjie oor jou sonde. Dan kom ons praat weer bietjie, wat het jy als gedoen? Hey, los my sonde, los my wonde uit. Dis my wonde, dis seer, dis sensitief, dis jeug. Hierdie ons probeer ons wonde gesond kry deur weg te steek. Ons probeer maak, ons het nie wonde nie. Ons probeer maak, my wonde is nie so erg soos jou wonde nie. Ons het 'n klomp issues met ons wonde. 1 Johannes sê, bring jou wonde. Maak hulle oop. Jy hoef dit nie teenoor almal oop te maak, he. Jy hoef nou nie môre op Kersdag vir jou familie te sê, hallo, ek is bly, julle is allemaal hier, kom ek vertel van my wonde nie. Niks met ander mense uit te waai nie. Vat jou wonde na wyse mense toe, en vat jou wonde na liefdevolle mense toe, maar heel belangrikste, vat jou wonde genade toe. Want jy sien, daar's 'n roompie, daar's 'n salf, daar's 'n samboksalf, daar's 'n salf, amazing salf, genade. En hierdie skrif sê, as ons sonde kom bely, dan kom Jesus en hy sit genade op 'n wond. En hy maak 'n wond gesond, wat jou embarrass het, wat jou geshame het, wat jou vrymoedigheid wegvat, hy maak 'n wond gesond, wat jou laat dink het, jy is die enigste een op planeet aarde, met hierdie skande, met hierdie verkeerd, met hierdie tekort, jy is die enigste een, jy voel so embarrassed, nee, almal het wonde, 1 Johannes 8 sê, as jy sê, jy het nie 'n wond nie, jok jy, dan doen jy sommer nog 'n wond op, net daar, sê, dan bedrieg jy jouself, almal het wonde, bring jou wond, sodat hy sy genade, salf en room op jou wond kan sit. En hy sê, en ek sal hom gesond maak. Nou kom ons praat oor letsels. Ek onthou in my span, hierdie jong mense wat saam met ons werk in die kerk, hulle het 'n lekker sê ding, hulle sê, scars, cheeks dig it, ne? As iets in van, hey, skaars is nogal handsome partykeer. As jy op die regte plek hou, snykie het, of 'n merkie het, of wat ook al, en sê, hey, ek staf, check my skaars, jy weet. Maar as iets moois in letsels ook. Nie alle letsels is lelik nie. Wat is 'n letsel? 'N letsel is, hier was het eendag seer. Hier was iets leliks. Hier het iets gebeur wat nie goed is nie. Maar ek het gesond geword. 'N letsel is vir my 'n goeie ding. 'N letsel herinner my. Hy herinner my aan die seer en die pyn en die foute, maar 'n letsel herinner my ook aan die genade. Wow, hierdie wond kon gebloei het en my doodgemaak het. Hierdie wond kon septies geword het en kangerien versprei het en hierdie wond kon dieper gegaan het met vergiftiging van my hart en my hele bloed en ek kon gesterf het van hierdie wond. Loon van die sonde is die dood. Die dief kom net om te slag, steel en te verwoes. 'N wond wil jou doodmaak, maar as jy 'n wond genade toe bring, wat gebeur? Hy word 'n letsel. Hy word 'n getuienis van God se amazing, amazing love. Onthou wat ons tema van hierdie Kerstyd, oorvloed genade. God het meer room vir wonde as wat ek en jy wonde kan opdoen. Jy kan nooit meer wonde opdoen as wat sy room van genade kan gesond maak nie. Maar die voorwaarde, ons moet dit bring. Ons moet na die dokter toe kom en ons moet sê, hier is ek. Ek love it, op een ete, kuier Jesus saam met mense en hulle is kwaad vir Jesus, want hy kuier alweer saam met sondaars. Onthou julle wat ons sê, hy is die happy ou, hy blymoedige mens, hy vredelewende mens, hy is die ou. Hy kuier weer saam met 'n klomp sondaars en op 'n stadium sê hy, ek het nie gekom vir die gesondes nie, ek het gekom vir die siekes, om hulle na genesing toe te vat. Jy sien, Jesus het 'n oorvloed van
genade vir al jou wonde. Maar jy moet jou wonde bring en dan gaan hy dit gesond maak en dan gaan dit 'n letsel word. En dan jou letsel word 'n getuienis. Dis baie belangrik dat jy verstaan. Okay, party letsels bedek ons maar weer daarna. Party letsels hou ons toe. Het was 'n wond, het was nie lekker nie, het was seer. Ons het gesond geword, ons het Jesus gee, dit het tyd gevat en vandag is daai wond 'n letsel, maar baie van ons hou nog steeds daai letsel weggesteek. Ek dink dis fyn. Jy hoef nie met al jou letsels uit te loop en buitekant te loop en sê, "Oh, kyk hierdie letsel, hoe kyk hierdie letsel. In 19 dit het ek dit gedoen, 2000 dit het ek dit gedoen, en daai sonde het dit gedoen." En jy hoef nie. Maar as al letsels is wat mense raak sien. En mense wil jou weer begin judge op 'n letsel. Mense wil weer daai letsel oopkrap. Hulle kan nie. Want die room van genade het hom toegemaak en gesond gemaak en jy kan nie weer daai ou letsel oopmaak nie. Daai letsel is 'n storie, 'n getuienis van sy onvoorwaardelike liefde wat hy het as jy jou sonde bely. En dit bring vir hom, dan maak hy gesond. 'n Vraag, 'n les waarmee ek in my lewe besig is, is hoeveel wonde het ek nog steeds wat ek nog nie gebring het om letsels te word nie? En dis 'n goeie vraag wat jy jouself ook kan vra. Hoeveel wonde het ek nog steeds wat ek nog nie wil erken nie, wat ek nie my sonde wil bely nie, dat ek nie wil bring na die man wat oorvloed, volheid van genade het om elke skande en sonde te genees en 'n letsel te maak. En dan die tweede vraag, hoeveel letsels het ek? Hoeveel stories het ek in my lewe van genade? Hoeveel getuienisse het ek van tweede kansse? Van vergifnis, van genade. Die laaste ding wat ek wil sê, 'n letsel kan ook 'n krag word. Jy sê, wat? Ja, Timoteus 1, Titus 1 sê, sy reddende genade het na ons allemaal toegekom, of het aan alle mense verskyn, en leer ons om afstand te doen. Het word 'n krag in jou lewe, het leer jy om afstand te doen van die bose wêreld. So as ek na sekere letsels kyk, dan sê ek, never again. As ek nou dink, ek min of meer het ek die idee waar die spinnekop op my gebyt het, ek het 'n ding aangetrek wat net daar gelê het en die spinnekop het seker maar in die kous of die broek of wat ook al geklim en nou wat doen ek nou? Nou hey, ek skud net gou daai klere uit elke keer. Veral op die plaas, nee, ek skud net gou uit. Dalk sit hier weer een van daai goedjies met tandjies hier binne. En jy weet, so never again. 'N letsel gee jou ook krag om te besluit, weet jy, hierdie letsel nooit weer nie. Ek wil nooit weer hierdie pad stap. Ek wil nooit weer val vir hierdie leen van die duivel en hierdie tipe wond in my lewe kry nie. En dis die amazing ding van grace. Dit gee jou ook krag om nee te sê vir weer 'n wond. So hy genees nie net die wond nie. Hy sê hierso, ek sal jou ook skoon maak van al daai verkeerde goed. So dit sal nooit weer terugkom nie. Ek dink een ding wat ons net vinnig weer met terugspring skies na die wond toe is, ek het al bygestaan in 'n hospitaal waar iemand met brandwonde, baie ernstige brandwonde, vaal dit moet skoon maak. Ek weet nie of jy dit al gesien het nie. Ek draai in my rugstring 6 keer in die ronde as ek sien hoe hulle op daai gebrande liggaam moet skoon maak. Daai wond is seer. Daar's 'n tyd vir seer, vir wonde in jou lewe wat God het moet skoonmaak en dis seer om skoongemaak te word. Maar as hulle dit nie skoonmaak nie, dan kan dit nie 'n gesonde letsel word nie, dan sal nog sweersel onder die letsel en hy pop later weer uit. Hoeveel van ons het al gesê, nooit weer gaan ek daai sonde doen nie, net om dit weer te doen. Dit beteken hy is nie skoongemaak nie, die werk's nie gedoen wat genade wou doen nie. So ek wil jou vandag uitnooi, môre is Kersfees, die geboorte van die koning van die konings. En saam met sy geboorte het gekom 'n volheid en 'n oorvloed en 'n fontein van genade, ja, genade op genade. Wil jy nie jou lewe met al jou wonde, gees, siel en liggaam, al jou wonde wat hierdie sondige wêreld aan my en jou gedoen het, wil jy nie hierdie liggaam met al sy wonde na Jesus toe bring nie? En vir hom sê, kom met die room van genade, en kom ons begin die werk te doen om van my wonde skoon te maak, want ek wil eerder met 'n klomp letsels loop as met 'n klomp wonde loop. Sien, iemand wat met wonde loop, kan nie op straat loop nie, want as jy aan hom raak, is dit seer. Hy kan nie leef op planeet Aarde nie, want as jy aan hom raak, wil hy terugbeklei. As jy aan hom raak, is hy is ergere, want sy wond is seer. Maar iemand wat met letsels loop, as jy aan die letsel raak, dan sê hy,
Ek kan jou 'n storie vertel van genade. Ek kan jou 'n storie vertel van herstel. Ek kan jou 'n storie vertel van 'n amazing, liefdevolle God met oorvloed genade. So ek nooi jou, Kersdag, wat van jy bring jou hele lewe met al jou wonde na die God van genade toe en jy word gesond. Kom ons luister na hierdie volgende lied. The night was just as usual. Nothing special, so it seemed. The sheep were in the meadows. The shepherds falling asleep. Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek het wonde en ek wil graag gesond word. Dit moet letsels word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Kersfees. Die koms van Jesus met oorvloed fonteine vol genade. Om al ons wonde wat sonde aan ons gedoen het, gesond te maak. Ek bring nou mense na u toe, reg oor ons land, wat vol wonde is. En ons smeer die room van Jesus genade van gesond word en letsels word. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die liefde. In Jesus naam. Amen.